Goed. Nou ja, soos jy weet is ons besig met die reeks wat ons noem die grondslag van ons geloof. Die grondslag. Ek meen, wat is die grondslag van ons geloof? Ek meen, elke land het 'n grondwet. En dit is die riglyn. Dit is wat 'n land uniek maak. En net so het Christendom het 'n grondslag. Het een grondwet waarop ons bou, en ons kan nie teen dit gaan nie, en dit is die riglyn as jy ervaar dat die Heilige Gees vir jou iets gesê het, en dit is in teenstelling met ons grondwet, dan weet jy dis nie van die Heilige Gees af nie. Is dit waar? Die Heilige Gees sal nooit teen ons grondwet gaan nie, en ons grondwet is die woord van God. Dit is ons grondslag, dit is waarop ons bou. So, kom, ons het gevra dat julle asseblief julle Bybel sal saambring, en so, vir die van die wat die Bybels hier het, ons gaan ons tekstvers toe, in Matteus 13, wat Jesus vir ons die gelykenis vertel van die saaier. Ja. En ons weet dat die saad wat hy saai, is die woord van God, dit wat uitgaan. So kom ons lees daar Matteus 13 vanaf die derde vers. En hy het baie dinge deur gelykenisse tot hulle gespreek gesê. 'N saaier het uitgegaan om te saai. En terwyl hy saai, val 'n deel langs die pad en die voëls het gekom en het opgeëet. En 'n ander deel het op rotsagtige plekke geval waar daar nie baie grond was nie. En dadelik het dit opgekom omdat daar geen diepte van grond was nie. Maar toe die son opgaan, is dit verskroei, omdat dit geen wortel gehad het nie, het dit verdroog. En 'n ander deel het in die dorings geval, en die dorings het opgekom en dit verstik. En 'n ander deel het in goeie grond geval en vrug opgelewer, die 100, die ander 61 en die ander 30-voudig. En dan 'n paar verse aan in vers 18 het hy die uitleg gegee van die gelykenis wat hy vertel. Hy sê luister julle dan na die gelykenis van die saaier. As iemand die woord van die koninkryk hoor en nie verstaan nie, kom die bose en roof wat in sy hart gesaai is. Dit is hy by wie langs die pad gesaai is. En by wie op die rotsagtige plekke gesaai is. Dit is hy wat die woord hoor en dit dadelik met blydskap aanneem. Maar hy het geen wortel in homself nie. Hy is net vir tyd. En as daar verdrukking en vervolging kom ter wille van die woord, struikel hy dadelik. En by wie in die dorings gesaai is, dit is hy wat die woord hoor. Maar die sorg van hierdie wêreld en die verleiding van die rykdom verstik die woord en hy word onvrugbaar. En by wie op die goeie grond gesaai is, dit is hy wat die woord hoor en verstaan. Wat dan vrug dra en oplewer, die 100, die 61 en die 30-voudig. So ons het in hierdie reeks gesien dat sukses lê alles by die woord. As die vyand sukses wil behaal, dan as hy net die woord by ons kan steel, dat die woord nie posvat in ons lewens nie, dan het hy sukses. Dan het ons verloor. Maar wanneer ons die woord hoor en dit aanneem, en dat as dit vrug dra ons lewens, dan het ons sukses. So sukses in die gees hang af van wat gebeur met die woord. En my hele rede vir hierdie reeks is dat ons weer opnuut 'n honger sal kry vir hierdie woord. 'N besef sal kry van die krag wat daar is in hierdie woord. Want Jesus was 'n paar keer versoek gewees, maar elke keer as hy die versoeking gekry het, het hy altyd terugverwys na hierdie woord. Daar staan geskrywe. As die vyand gekom het, dan sy enigste, en nou dit is ons enigste wapen, so ons gaan kyk na die wapenrusting, ja, dan is dit ons enigste aanvalswapen. En ons moet weer opnuut een besef kry van die krag van hierdie woord. En dat ons opnuut weer 'n liefde kry en dat ons tyd sal spandeer in hierdie woord. En dat ons teksverse sal leer. Want as die vyand na jou toe kom, waar jy daar in die werksplek is, waar jy by die skool is, waar jy by jou vriende of familie is, waar jy ook al kom, dat wanneer die aanslag van die vyand kom, dat jy net soos Jesus, hy wat ons voorbeeld is, dat jy die woord kan gebruik as verweer. En die vraag wat ons gevra het is, hoeveel teksverse ken ons regtig?
Hoeveel tekstverse ken ons rarig? En ons probeer met die sonneskool, dat ons elke week, dat hulle een tekstvers het wat hulle moet leer. En ons wil vir u vrou as ouers, encourage hulle om daar die tekstverse te leer. Dat wanneer jy op een, wanneer hulle groot word, dat die woord, nou, is altyd weer in hulle. Dat die woord hulle grondslag sal wees, en dat hulle altyd sal teruggaan, en terugverwijs naar die woord. Encourage hulle dat hulle die woord sal leer ken. Je weet, lekker eenvoudig. Je hoeft niet precies te sê, hoor so, je weet, daar is staan, je weet, die Heer is my herder. Je hoeft niet precies te sê, dit staan in Psalm 23 nie. Je hoeft niet te weet, dit staan in die woord. Verstaan jullie? Ons moet woord in ons binnenste, want dit is ons kracht. Ons het ook gezien dat die woord wordt gesaai, maar wie bepaalt die grond waarin dit gesaai wordt? Wie bepaalt die grond waarin die woord gesaai word? Elke een van ons bepaalt zelf die grond waarin die woord gesaai word. En ons het, kry asseblief, ek wil jy weer aanmoedig, kry die reeks. Luister dit oor en oor. Want die sleutel van sukses, die sleutel van 'n oorwinnende lewe, lê in die woord. En hoe dit gedoen moet word. En nou, ek gaan nou nie deur alles in, maar vandag gaan ons by die gedeelte wat in goeie grond gesaai is, en wat die woord gehoor het en het verstaan het, en dit is een goed voorbereide grond gewees, en daar is nie dorings en distels in haar grond nie. Daar is nie een sorge van hierdie wereld wat het kan verstik, of die verleiding van die rykdom wat het verstik nie. En dan, dit is by hulle wat hierdie woord wortel geskiet het, en dit het vrug gedra in hulle lewens. So ek wil kom by hierdie tekstvers, hierdie laaste ene, van die een het 100, die 61, die 31-voudig vrug gedraai. Weet jy dat die Here wil hê dat ons moet vrug dra? Dit is die uiteinde, dit is die as jy soek die rede van jou bestaan, hoekom die Here jou geroep het, hoekom die Here jou tot bekering gelei het, is dat jy moet vrug dra. Jy het nie net tot bekering gekom nie, en jy is nie net gered om hemel toe te gaan nie. Weet julle dit? Jy is nie net gered om hemel toe te gaan nie. As het so was, dan het ons mos nou gesê, dan kan die Here mos, as iemand tot bekering kom, dan gaan hy mos nou my hemel toe gaan, want hy het mos sy doel bereik. Dan doop ons hulle, jy weet, jy sit hulle 3 keer onder, en jy haal net 2 keer uit. Vandaar sê, jou doel is bereik in hierdie lewe, jy het op bekering gekom, nou gaan jy nou maar saggies heen. Ek dink nie gaan so saggies wees dan nie. Maar ek dink nou net aan al die voorblaai in die koerante, van by hierdie gemeente, word daar gedoop. Maar jy weet, die mense kom nooit op nie. Ja, dis nie hoekom die Here jou gered het, net om hemel toe te gaan nie. Ons het 'n taak om te verrig in hierdie lewe. En God het ons geroep, en hy het ons gered, om soos Jesus vrug te dra in hierdie lewe. En ons gaan vandag 'n bietjie daaroor gesels. Blaai vir 'n bietjie daarna. Okay, Johannes 15 vers 8, is Jesus hier aan die woord. Hy sê, hierin is my Vader verheerlik. Waarin word God verheerlik? Waarin word God verheerlik? Is dit daar bo? He, dat jylle vrug moet dra, dat jylle veel vrug sal dra, en dat jylle my disipel sal wees. Disipel wees, die woord van disipel praat van een navolger van Christus. Nee, Jesus het op aarde, het hy 3,5 jaar, het hy sy bediening uitgeleef, en het van ons gewys wat het is om werklik kind van God te wees. En in daar die 3,5 jaar wat hy sy bediening hier op aarde geleef het, het hy vir ons gesê, dit is hoe ek wil hê, jy moet leef. En Jesus het oral waar hy gaan, het hy vrug gedra. Ja, het mense gesien dat hy is anders. Hoe sal jy 'n boom ken? Wat sê die woord? Hoe sal jy 'n boom ken? Aan sy vrugte. As jy by 'n appelboom kom, en jy kyk en jy sien mooi, en jy sien nie, maar jy sien, hierdie ding het pere aan hom. Dan gaan jy sê, hier is nie een appelboom nie, hy dra dan peervrug, so dit moet een peerboom wees.
Een boom wordt aan zijn wortels geken. En weet je wat? Die Heere se hele idee is, dat wanneer ons tot bekering komt, dat als een mensen met jou te doen het, dat hulle moet achterkomen in jouw leven, dat jij is anders. Die vrucht in jouw leven is anders dan wat ik bij andere mensen gezien heb. En hierdie type vrucht wat ons dra, ons gaan daarbij kom, nou, dit maakt mensen honger, dat ik wil ook dit hee, ik zoek dit ook. En dit is als gevolg van die vrucht wat mensen aangetrokken raak tot God. Jezus was die heiligste man wat hierdie aarde nog betreed. Is dit waar? Maar toch, sondaars wil nabij om wees. Is dit nie awesome nie? Dan denk ik, als ons denk aan heiligheid, nee, dan is het betek hier hierdie ouwens wat die neeses een bietjie hoor op, je weet, en hy het een type stap, je weet, en hy het een type praat. Jullie ken ons daar, dag broer, van wat met u vandag? Ach nee, ek gaan wel met my siel danken en met u. Ons het een idee van heiligheid, maar dit is niet heiligheid nie. Heiligheid praat van, jy is afgesonder, as jy hierdie persoon, God wil hê, dat als iemand jou sien, en hy sien Jesus een dag, dat daar nie een verskil sal wees nie. Dis heiligheid. En as sondaars aangetrokken was tot Jezus, moet die wereld aangetrokken wees tot ons. Ons kan nie, jy weet, ons kan nie een afstoot van mensen wees. Ons moet op zo'n manier kan kerk hou, en ons mensen hier in Vermeer gemeente moet van zo'n aard wees, dat als een sondaar hier instap, dat ons hem niet zal aankijken en sê, die het hom nie aangedraan. Wat als hij hier instapt, dat hij die liefde van Christus zal ervaren. En dat hij zal weten, weet je wat God is hier? Maak je saak hoe ik lijk, en hoe ik rijk, en hoe ik maak niet, hoe ek is niet. Nee, ek het vrijmoedigheid om nabij aan Godse mensen te komen. Hey, als je God rarig wil verheerlijk, en hom wil dien in hierdie lewe, en vir hom een glimlach op sy gezicht, nee, dan moet ons veel vrug dra. Ons moet wees navolgers van Christus, dat wanneer mensen te doen gehad het met Jesus, dat hulle wegstap met een blije hart, en sê, weet je wat, ek kan nie wacht om weer bij my te komen. Dit is hoe ons moet leef daar buitenkant. Ons moet anders lyk, maar het moet so wees, dat het een aantrekkingskracht sal wees vir ander mensen. Hey. En dan, net een paar verse verder, in Johannes 15 vers 16, sê, ek het julle uitverkies, en julle aangestel om vrug te dra, en dat julle vrug kan bly, dat het een blijvende vrug, die vrug wat ons dra, is het ewigheidswaarde. Hey. Maar hy sê, ek het julle uitverkies, julle is gehandpik, elke persoon, en hier die leven, of hij nou al die Heere leer ken het of nog niet, nee, allemaal is dier God gehandpik voor een specifieke taak, voor een specifieke doel. En jij wat tot bekering gekomen het, en jij wat deel is van een familie, die jij het ervaar dat die Heere het jou geplaatst bij hierdie gemeente, nee, als jij niet hier is nie, mis die lichaam jou. Want jij het een functie wat jij verrig, wat niemand anders kan verrig. Nee, en dit is niet, je weet, dit is niet een optie nie, hierdie vrugdra ding nie. Dit is een opdracht. Jesus sê, ek het julle uitverkies met een specifieke doel, en ek het julle aangestel, ek het een opdracht gegee, ek het julle specifiek gedoen, ek het jou gevra dat jij hier moet wees, en die opdracht, dit is niet een optie, hoef ek of hoef ek nie, die opdracht is, dat jij is aangestel om vrug te dra. Kan jy sien, dit is een opdracht? En die ding is, dit is wat bij ons wil komen. En ik wil vir julle wijs, dat weet julle, oké, ek gaan daarbij kom, ek wil nou nie myself vir uitdaard ook nie. So, maar, het julle al achtergekom, dat om vrug te dra, is eigenlijk een baie natuurlijke proces. Huh? Weet julle dit? Om vrug te dra is baie natuurlijk. Het jy al ooit gehoor van een vrugteboom, wat erg concentreren en baie hard werk om vrug te dra? Huh? Nee,
wie is het, enie wat sê van die, perske bome wat soveel persjes gedraai het? Dit gaan, jezus, hulle moet, wat, weet nie hoe, julle baie hard gewerk, al goed. Een perske boom, hoef nie te concentreer om een perske te draai nie. Dit is vir hom een natuurlijke proces, dit is waarvoor hy daar is. As jy een perske boom in jou tuin het, en jy sien hy sikkel bietjie, al wat jy hoef te doen, is jy hoef nie vir hom een pep talk te gee, en sê, hoorie so, kyk man, jy is een perske boom, en jy moet vir hom nou mooi verduidelik, hoorie so, moet nou asseblief nie vir my drywe gee nie. Rarig, moet nou nie soos laas jaar maak nie. Jy weet, concentreer nou, jy weet, put your back into it, en geef vir my wat jy voor gemaakt is. Ek kry dit nie. As hy bietjie sukkel om vrugte te dra, dan kort hy dalk iets. En al wat jy moet doen, is jy moet dalk net bietjie omdolwe rondom, en jy bietjie bemesting gee, bietjie genoeg water gee, hom se nou en dan snoei, en dan sien jy, een natuurlijke proces is vrug dra. Is dit waar? En net so, in een Christense lewe, dit is een natuurlijke proces om vrug te dra. Huh? Dit moet wees. Maar ongelukkig, werk dit nie altyd so nie. En dan gaan vir julle wys hoekom nie. So is een baie natuurlijke proces. Nee. Oké, okay, maar nou hoor ek hierdie ding wat Jesus sê. In Matteus 21 vers 43, en hy praat hier met die Jode. Hy sê, daarom sê ek vir julle, die koninkryk van God sal van julle weggeneem word, en aan een volk gegee word, wat die vrugte van die bekering sal dra. Ek toch vrugte dra is een natuurlijke proces. Huh? Maar Jesus sê hierso, dat daarom ek sê vir julle, en hy praat met die Jode, die Joodse volk, die uitverkorenis van God. Hy sê die koninkryk van God sal van julle al weggeneem word. Wat is die koninkryk van God? Die koninkryk van God. Dit is nie die hemel nie. Waar? As daar gepraat word in die Bybel van die koninkryk van God, dit is nie die hemel nie. Die koninkryk van God praat van sy heerskappy, sy autoriteit. Dat hy het vir ons die autoriteit gegee om op slange en skorpioene te trap. Hy het vir ons die autoriteit gegee om die duivels uit te drijf. Hy het vir ons die autoriteit gegee om ons handen op die siektes te lê en dat hulle gezond sal word. Daar die autoriteit wat jy het, wat jy van God af kry. Hy sê vir die Jode, julle het groot dinge gedoen as volk in die verlede. Moses en Abraham en almal het groot dinge gedoen. Jy weet, en hulle, jy kan duidelik hulle vrug sien. Maar as julle op een vrug dra, ek sê nou vir julle, ek gaan die autoriteit van julle al wegneem, en ek gaan die autoriteit gee aan mense wat vrugte sal dra. As jy nie vrug dra nie, en dan tydens een natuurlijke proces, ek gaan dit nou by mekaar bring. As jy nie vrug dra nie, die Here se autoriteit, die Here se deputizing is alleenlik aan die wat vrug dra. En as jy nie vrug wil dra nie, dan sê God, ek sal dit vir jou wegneem. Jy gaan verlep. Hey. Matteus 3 vers 10 sê dieselfde. Hy sê, maar die byl lê ook, ook al teen die wortel van die bome. Elke boom wat geen goeie vrugte dra nie, word uitgekap in die vuur gegooi. Is nogal een streng woord hierdie, ne? Hy sê, hoorie so, ek sien dat die byl lê teen die wortel, en ek gaan bome uitkap, die wat nie vrug dra nie. Nou, ek wil nie, jy moet nou veroordeeld voel nie, want ek gaan veel nou verduidelik wat hierdie woord beteken. Nee. Want ek ken God, toe ek hierdie tekstvers gelees het, dit het my, die hele week wat ek voorberei, plaai hierdie ding my. Die Here is nie iemand wat mense dreig nie. Is dit waar? Ken jy een God as iemand wat jou dreig? Huh? Geensins. God is nie een God wat dreig nie. Hy trek ons en hy vra vir ons vrugte deur sy liefde aan ons te openbaar. As jy jou vrou of jou man moet dreig om jou liefde te hê sodat die huwelik sal werk, dan is dit eintlik al verby. Is dit waar?
Want as jy moet dreig, hoor jy so, ek sê nou vir jou, jy beter vir my blomme koop. Ek sê nou vir jou, jy moet vir my sê, dat jy is lief vir my. Jy moet, as jy iemand moet doen, dan is daar sy hart lankal voorbij. Is dit waar? Daarom, God is nie iemand wat dreig nie. En sê, hoor jy so, ek sê nou vir jou, as jy my nie gaan dien nie, nee, dan gaan ek dit en dit doen. God werk nie so nie. Maar nou, kom ek verduidelik julle wat hierdie beteken. En om dit te verstaan, wil ek hier, julle moet gaan lees, sit my op, Johannes 15 vers 5. Jesus is hier in die woord, en is een wonderlijke gedeelte om te lees, van die wijnstok en die wijn, en ons moet vruchte dra aan dit. Nou, Jesus sê, ek is die wijnstok, en jylle is die loote. Wie in my bly, en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan jylle niks doen nie. Nee. Wie is die wijnstok? Wie is die wijnstok? Jesus is die wijnstok. Okay, wie is gegrond in die grond? Wie die wortels? Die wijnstok. Jesus is gewortel. Hy is die een wat uit die Vader uit kracht put. Okay. Hoe krijg jy kracht? Hoe krijg jy voeding? Hoe krijg jy water? Hoe krijg jy die voeding? Kom sê, praat besam met my. Nee, maar volgens hierdie. Dat hy is die wijnstok en ons is die loote. Oké, hy is die wijnstok. Die wijnstok is gewortel. Okay. Ons is die loote. Waaruit vloei die loote? Uit die wijnstok uit. Nou, wie van julle weet wat is dit om iets in te ent? Nou, weet julle wat is om in te ent? Nou, jy maak ons een keepie binnen in die stammekie, en dan ent jy een ander deelkie in, en jy maak hom mooi vast, en naderhand krijg daar die stikkie wat nie deel was van die boom nie, krijg dan die vocht en die voeding en alles van daar die boom af. Okay. So God sy hele idee is dat ons is in Christus, en alles wat ons is, alles wat ons het, alles wat ons nodig het, put ons uit hom uit. Is dit waar? Okay. Nou, as Jesus kom en hy sê, my byl lê teen die wortel, en die wat nie goeie vrug dra nie, nee, gaan verseker uitgekap word. Wat sê hy dan? Moet nie jy dink, dat jy gaan op jou eie, en jy sê, ek het Christus nie nodig nie. Ek gaan my eie ding plant, ek gaan my eie wortel skiet, en ek gaan my eie vrug dra. Dis wat hierdie beteken. Dat weet jy wat, ek het Christus nie nodig nie. Dit is wat die Jode gedoen het. Hulle, God het Jesus vir hulle gestuur, en gesê, dit is my verlossingsplan. Ek het Jesus gestuur. Hy is die enigste weg, die enigste waarheid, en die enigste lewe. En niks en niemand kom na my toe behalwe deur hom nie. En moet nie dink dat jy kan vrug dra sonder hom nie. En Jode het gesê, ek het Jesus nie nodig nie. Ek sal my eie wortel skiet. En Jesus kom en hy sê, julle is my volk. Julle is die kerk, die geestelike leiers, wat dit eindelijk moes gesien het. En hy sê vir hulle, ek is hier, ek is die wijnstok. As julle my nie aanvaar nie, weet jy wat, jy wat jou eie boompie wil doen, met die Bybel, die byl lê teen hierdie wortel. As jy nie gaan kies om in my te wees nie, jy gaan uitgekap word en in die helse vuur gegooi word. God is nie iemand wat dreig nie. Maar as jy jou eie kop wil volg, en jy wil hoogmoedig wees, en jy ken die waarheid, en jy volg nog jou eie kop, sê God, ek kan nie anders nie, ek gaan hom uitkap, en ek gaan hom in die helse vuur gooi. Verstaan julle nou hierdie tekst vers? Dit het my so gepla, en gister, is ek besig, en ek spesig, ek sê, Here, wat is dit, en net so kom dit, hoekom het jy wortels? Jy is dan een loot wat ingeënt moet wees. Moet nie dink dat jy kan iets sonder Christus wees nie. Moet nie jou probleme self probeer uitsorteer nie. Dis nie wat God beplan vir jou nie. Moet nie jou eie ding wil doen nie.
Wees in Christus. Hij is jou alles. Hij is die begin en die einde van jou geloof. Alles moet uit hom uit is. Alles is in hom, deur hom en tot hom. Niks, die Here sê, alles wat nie in geloof gedoen word nie, is sonde. Alles wat jy wil uitput en jouself wil doen, dis sonde. Alles wat jy sonder Christus wil doen, dit kan nie, jy kan nie. Die byl lê teen daardie wortels en God gaan het uitkap. As jy wonder, hoekom het ek die sukses in my lewe nie, hoekom dit, hoekom hierdie en hoekom daar nie, hey, alles wat nie Christus is nie, gaan uit jou uitgesnoei word, en gaan uitgekap word. Want God sê, ek wil alles van jou wees, want dit is al hoe iets blijvend gaan wees. As jy wil hê dat jou vrug moet blijvend wees, doen alles in Christus, alles deur Christus. En weet jy nou wat, weet jy hoeveel energie verg dit om jou eie wortels te skiet, en jou eie ding te doen, jou eie bekommernisse te dra, jou eie dinge te doen? Nee, Christus sê, ek het alles vir jou gedoen. Hy sê, soek allereerst die koninkryk van God, en alles sal vir jou toegevoeg word. Fokus daarop dat jy in Christus sal wees, en God sal vir jou alles voorsien. Moenie jou eie ding probeer doen nie. God gaan het uitkap. Dit is dit wat hy snoei. Dit is dit wat hy snoei. Staan julle? Kom ons maak dat Christus alles van ons sal wees. En dit al so groot las van ons af. Is dit waar? Die Here sê, jy hoef nie bekommerd te wees wat jy sal eet of wat jy sal drink. Dit is wat hy praat van hierdie, wat ons verlede week gedoen het. Nee, van die verleiding van rykdom. Rykdom sê, dat weet jy wat, as jy op dit focus, jy gaan een groot ontnuchtering kry. As jou focus is rykdom, dat as jy daar kom, dan sê jy, maar dit is eintlik niks nie. Maar God sê, as jy my soek, en jy is in my in, dan sal ek vir jou alles toevoeg, alles wat jy nodig het. Jy hoef voor niks bekommerd, niks besorg te wees nie, en ek sal vir jou sorg, dat ek vir jou alles en allemaal sal wees. Ek is die wynstok, jy is die lote. Want weet julle, daar is ons stadium wat Jesus kom, hy, in Matteus 21 vers 19, hy sê, en hy het die vyeboom langs die pad gesien, en die vyeboom was vol blare, en hy kom toe, want hy sê hy was honger gewees, maar hy het niks daaraan gevind, hy het geen vrug in hom gevind nie, en hy sê toe vir hierdie boom, laat daar uit jou uit, tot in ewigheid, nooit weer een vrug kom nie. Arme vyeboom. Huh? Denk jy, Jesus was wreed gewees met hierdie ou vyeboompie? Shame, hy het die vrug gedra nie, en Jesus sê vir hom, mag jy tot in jou wortels vrot, en dat niemand ooit weer een vrug van jou sal eet nie. Weet jy, een vyeboom is van so aard, nou, as hy blare het, dan is die verkondiging wat hy uitstraal, sê, dat as ek blare het, het ek vrugte, so kom na my toe. Maar nou kom Jesus, want jy weet, jy sien aan die vyeboomse blare, ok, weet jy wat, hy het vrug, so dit trek om, en toe hy daar kom, toe sê hy het nog geen vrug nie. En hy praat, en hy sê vir hulle, weet jy wat, dit is hoe dit is, moenie lyk soos 'n Christen, nee, maar nie die vrug daarvan dra nie, want jy sal geken word aan jou vrug, en nie aan jou blaar nie. Moenie sê jy is 'n Christen, maar jou vrug wys dit nie. Daar word vertel, toe Alexander die Grote, hy het so nou en dan so, jy weet, rondgegaan, en dan het hy na al sy leermag toe gegaan en gesien dat alles reg was. En daar word vertel dat hy kom by hierdie een leermag uit. En daar was 'n paar van hulle mense wat gevange geneem was as gevolg van oortredings wat hulle behaal het, weet wat hulle gedoen het terwyl hulle nou geveg het, of weet nie wat het hulle allemaal altyd daai tyd verkeerd gedoen nie. Maar op 'n stadium toe sê, omdat ek nou hier is, dat ek nou die ouens aanhoor, wat, hoekom is dit nou dat julle nou nie doen wat ons grondslag sê nie, jy weet hoe ons moet battle nie. En hulle sê, daar word een man voor hom gebring,
En daar word gesê dat Alexander sê, toe hy hom sien, het hy liefde vir hierdie ou gekry, want hy het homself in hierdie jongman gesien. En hulle sê, hy het lang blonde hare gehad, een groot, sterk man, met groot spiere, en hy het homself in hierdie man gesien, en hy het 'n onsaglike, jy weet, sy sê, ek sal hierdie ou graag wil kry, om saam met my te wees, om saam met my rond te trek, en amper soos my bodyguard te wees. En hy vra vir hom, wat is jou naam? En hy sê vir hom, my naam is Alexander. Hy sê, wow, en dis my naam. Hy sê, okay, hoekom is hierdie man hier? En hy sê vir hom, weet jy, terwyl ons geveg het, was daar 'n bietjie, was die stryd bietjie te erg, en hy het sy wapen neergegooi en weggehardloop. En met disappointment het Alexander die Grote opgestaan na hierdie man, en vir hom gesê, hoor hierso jy, jy het my naam, verander jou naam, of verander jou gedrag. Weet jy wat? Ons moet partykeer, moet ons either ons naam as Christen verander, of ons moet ons gedrag verander. As ons gedrag nie dieselfde is as Jesus se nie, dan dra ons dalk blare. Ons sê, ons lyk soos 'n Christen, ons ryk soos 'n Christen, ons lyk alles great. Nee, maar die vrug is nie daar nie. En hoekom sal daar nie vrug wees in mense wat kerk toe gaan, mense wat sê hulle is Christene, hoekom sal daar nie vrug wees nie? Ons is nie in Christus ingeënt nie. Ons put nie krag en energie en ons voeding uit hom uit nie. Want weet jy wat, dis die natuurlikste proses, is om vrug te dra. As jy in Christus is, is dit automaties. En by vandag sê dat hierdie woord is gesaai. Ons moet bepaal dat die grond waarin gesaai word, moet goeie, vrugbare, diep grond wees. En ons moet hierdie woord met liefde aanvaar. En hoe kry jy mens diep, goed voorbereide grond? Nou, jy, ons bepaal die grond waarin die woord gesaai word. Hoe kry jy 'n goeie, vrugbare grond in jou hart? Hoe meer tyd jy spandeer en hierdie woord, hoe meer vrugbaar word jy. Hoe meer dieper word die grond omgedolwe. Hoe meer sagter word jou hart. Dat wanneer die woord gesaai word, dan is dit maklik vir die woord om net wortel te skiet. En dan is die vrug daarvan outomaties. Wees net gegrond in die woord van God. Want die woord van God is niks anders as Jesus nie. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord is God. Ek wil weer vir u 'n challenge gee. Ons het nou al 2 weke, vandat ons begin het met die reeks, gesê, weet jy wat, as jy 5 minute met die woord spandeer, ek wil by dit hou. Want ek weet, as jy elke dag 5 minute met die woord sal spandeer, dit gaan outomaties groei. Want die liefde vir hierdie woord groei. As jy iets begin, begin jy al hoe meer kry vir dit. Ek challenge ons. Kom ons spandeer al hoe meer tyd met hierdie woord. Okay. Nou die vraag is, wat is hierdie vrug waarvan almal praat? Wat is die vrug? Hoe lyk 'n Christen wat vrug dra? In Galasiërs 5 vers 22 skryf Paulus. Hy sê, die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. As Christen, as jy die dag toe jy tot bekering gekom het, het jy hierdie dinge, het dit jou deel agtergeval. Dis deel van jou, dis wie jy is hierdie. En hoe meer jy tyd in hierdie woord spandeer, hoe meer verander hierdie woord jou in die gestalte van Christus, en hoe meer gaan dit wees, dat daar 'n liefde is, wat uit jou uitvloei, wat die wêreld nie verstaan nie. Want Jesus sê, dat jy moet, ek sê vir jou nie, dat jy moet net lief hê die wat jou lief het nie. Want die wêreld kan dit doen. Ek sê vir jou, jy moet selfs jou vyande lief hê. Die wat jou haat, die wat jou sleg doen, die wat planne maak teen jou. Jy kan nie anders nie. Jy moet hulle lief hê. Is dit normaal? Glad nie. Die wêreld verstaan dit nie.
Maar weet je wat, als je in Christus gewortel is, als jij in Christus ingeplant is, en als die lood in die wijnstok is, nou, gaan jy begin lyk net soos hy. En jij gaat een liefde hê vir die ouens wat hom gekruisig het. En hij sê, en ik meen Stefan het diezelfde liefde, ik meen die vrug van Stefan, het gemaakt dat Paulus tot bekering gekom het. Toe hulle besig was om Stefanus te steenig, om by klippe dood te gooi. Net voordat hij doodgaan, kyk hy op en hy sien die hemel oop. En hy sê, Here, reken hierdie mense wat nou aan my doodgooi, reken hulle hierdie sonde nie toe nie, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jesus, dis groot, ouwens. En dit maak dat mense tot bekering kom. Daar word ook gepraat van, kyk as daar iemand is wat soos 'n serial killer is, of iemand wat iemand doodgemaak het, dan voordat hy tereggestel word, dan kry die mense wat die familie van die een wat hy doodgemaak het, kan dan met hom praat en vir hom sê net wat hulle dink. Hulle sê daai ouens is al so gehard, want hulle verwag hierdie ouens gaan uitvaar en sê jy is dit en jy is dit en hoe het jy dit reggekry om dit en jy verdien niks nie. Nou, hulle sê dit wat hulle die meeste raak, dit wat hulle eintlik, die enigste ding wat hulle raak, as iemand voor hulle gaan staan en sê, weet jy wat, ek vergeef jou, ek hoop dat jy vrede sal vind. Hulle sê, dit is die enigste ding wat daai mense se harte raak. Want hulle verwag dit nie. Jy weet, die bokser, jy weet, het altyd, hy keer van hierdie kant af. Maar een liefde, hierdie vrug van die gees, slaan iemand, want hy verwag dit nie. En hy slaan hom diep in die hart. En dit maak dat mense verander. As ons hierdie lewe wil verander, as ons Suid-Afrika wil verander, gaan ons met anders optree as wat die mense verwag. En ons gaan dit moet doen met liefde, met een blydskap wat die wêreld nie gegee het nie. En omdat die wêreld dit nie gegee het nie, kan die wêreld dit nie wegneem nie. Een vrede, een langmoedigheid, een vriendelijkheid, een goedheid, dat jy goed sal wees aan mense wat in jou sleg is. Een getrouheid, dit is iets wat nie vanuit jouself kan kom nie. Dit kom net alleenlik vanuit die kracht wat jy put, wat in Christus is. En dan die teksers waarmee ek afsluit, is hierdie wat Jesus sê, in Johannes 13 vers 35, hy sê hierin sal almal weet dat jylle my navolgers is. Dat daar 'n liefde is onder mekaar, en 'n liefde vir die mens. Wil jy vrug dra? Dit is 'n natuurlike proses. En dit is eintlik 'n opdrag wat Jesus vir ons gegee het. Jy moet vrug dra. Jy is uitverkies, dat jy sal vrug dra en jou vrugte sal bly. Jy, daar is nie 'n opsie nie. Maar die ding is, as jy wil vrug dra, die enigste manier, moet nie dink, jy gaan dit self wil doen nie. Hey, as jy stryd het in jou lewe, en jy sukkel om los te kom van iets, moet nie dit self probeer doen nie. Moet nie dink, jy gaan self wortel skiet, en ek gaan dit doen op my. Nee, fokus net om in Christus te wees. Nee, en die vrug sal automatisch kom. Die slegte vrugte sal automatisch verdwyn. Dat jou fokus wees om elke dag tyd te spandeer in die woord, dat jy geplant sal wees in Christus, en dan sal jy sien, dat die vrug in jou lewe is outomaties. Vader, Here, dit is nie maklik nie, dit gryn in teen alles wat menslik is, maar dankie Here, dat as ons fokus om in U te wees, Here, dat U ons losmaak, dat U ons vry maak, en dat U ons help om vrug te dra wat by ons bekering pas. Dat ons vrug kan dra, Here, wat lyk soos U lyk. Help ons in hierdie tyd, Here, ons gaan in 'n feestyd in, ons gaan in vakansietyd in. Maar Here, dat ons altyd deur, Here, sal fokus op U. Dat ons altyd deur tyd sal spandeer saam met U. En dat selfs in hierdie tyd, dat ons sal vrug dra wat by die bekering pas. Dat die mense ons sal ken
die vruchten wat ons draagt. Ons bid het, Heere, in Jesus' naam. Amen.